Goeiemorgen gemeente, hartelijk welkom aan allemaal wat vanoggend hier is, ook enige gasten wat moendelijk hier is. Het is voor mij een groot voorrecht om ook na mijn internskap bij Dominee van Alten ook hier in mijn thuisgemeente die woord van de Heere te mag bedien. Mag hij voor ons een geseënde eredienst geven tot eer van zijn naam. Daar is net een afkondiging van die kerkraad. Uw offergaves is vandaag bestemd voor die diakonie en voor die zending. Volgende week is uw offergaves bestemd voor die diakonie en voor hulpbehoevende kerken. Gemeente, laat ons gaan staan om die seën van die Here te ontvangen. Ons belei dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Kom ons antwoord op die seën van die Here deur saam te sing uit Psalm 95 vers 1 en 4 waarin ons ook die Here loof wat ons vanoggend soos herder hier by mekaar maak. Almachtige God en Hemelse Vader. Here, ons dank u dat met u en mag ons uw grote naam verheerlik. Mag dit voor ons die grootste vreugde wees om in uw naam vergader saam as gemeente na u te luister en u te dien. Seën asseblief so hierdie eredienst, tot eer van uw naam. Amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit die evangelie van Lukas. Ons gaan lees vanaf hoofstuk 18 vers 18 tot 19 vers 10. Lukas 18 vanaf vers 18. En een sekere goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En Jesus antwoord om, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, namelijk God. Jy ken die gebooie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste gee nie, eer jou vader en jou moeder. En hy sê, al hierdie dinge het ek onrou van my jeug af. En toe Jesus dit hoor, antwoord hy hom, nog een ding ontbreek jou, verkoop alles wat jy het en verdeel dit onder die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, volg my. Toe hy dit hoor, het hy diep
bedroef geword, want hy was baie ryk. En toe Jesus sien dat hy diep bedroef geword het, sê hy, hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan, want het is makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naal te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. Daarop sê die wat het gehoor het, wie kan dan gered word? Maar hy antwoord, die dinge wat by mense onmoontlik is, is by God moontlik. Toe sê Petrus, kyk, ons het alles verlaat en u gevolg. En hy sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of ouers of broers of vrou of kinders verlaat het ter wille van die koninkryk van God, wat nie baie maal soveel in hierdie tyd sal ontvang nie en die ewige lewe in die eeuw wat kom. En hy het die 12 by hom geneem en vir hulle gesê, kyk, ons gaan op na Jerusalem en alles wat deur die profete geskrywe is, sal aan die seun van die mens vervul word, want hy sal oorgelewer word aan die heidene en bespot en mishandel word en op hom sal gespuug word. En nadat hulle hom gegeesel het, sal hulle hom doodmaak en op die derde dag sal hy opstaan. Maar hulle het niks hiervan begryp nie en hierdie woord was vir hulle bedek en hulle het nie verstaan wat gesê is nie. En terwyl hy naby Jericho kom, sit daar 'n blinde man langs die pad en bedel. En toe hy 'n skare hoor verbygaan, vra hy wat dit is. En hulle vertel hom, Jesus die Nasareener gaan verby. Toe roep hy uit en sê, Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. En die wat voorloop bestraf hom dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder uitgeroep, seun van Dawid, wees my barmhartig. En Jesus het gaan staan en bevel gegee dat hy na hom gebring moes word. En toe hy naby kom, vra hy hom en sê, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom, sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik het hy gesien en hom gevolg, terwyl hy God verheerlik. En toe die hele volk dit sien, het hulle aan God die lof gegee. En dan begin ons teksgedeelte. En hy het in Jericho gekom en daar deur gegaan. En daar was 'n man met die naam Zaccheus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. En hy het probeer om Jesus te sien wie hy was, maar vanweë die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was. En hy het vooruit gehardloop en in 'n wilde vyeboom geklim, sodat hy hom kon sien, want hy sou daar verbygaan. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sien hom en sê vir hom, Zaccheus, maak gou en klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Hy maak toe gou en klim af en het hom met blydskap ontvang. En toe almal dit sien, het hulle gemurmureer en gesê, hy het by 'n sondige man thuis gegaan. Maar Zaccheus het gaan staan en aan die Here gesê, Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes, en as ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Toe sê Jesus aan hom, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham is, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. Dit is die woord van God. Kom ons antwoord nou op die lesing van die woord van God deur saam te sing Psalm 25 vers 4. Thank you.
Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus. Vanochtend kom die woord van God na ons uit Lukas 19 vers 1 tot 10, die verhaal van Zacchaeus. Het is waarschijnlijk een van die meest bekendste Bijbelgedeeltes. Kinders, jullie kennen misschien die verhaal ook baie goed. Misschien zingen jullie op school die liedje: Zacchaeus was een klein man, kort en klein was hij. Toen maak hij een slim plan, want Jesus stap voorbij. En hij wil ook voor Jesus zien, toen klim hij in een boom. Maar Jesus roep: Zacchaeus, kom, ik wil bij jou woon. Ik wil bij jou woon. Als jullie dit niet op school zingen, misschien kan jullie voor juffrouw Christine of juffrouw Deleen vragen om het vir julle te leren. En het is belangrijk om te onthouden dat die verhaal van Zacchaeus niet slechts een interessante verhaal is van een kort mannetje wat in een boom geklim het nie. Het is een ongelooflijke diep verhaal, vol prachtige waarhede. Dit gaan precies oor wie Jesus is, wat hij komt doen het, en vir wie hij dit komt doen het. Men zou zelfs kon sê dat hierdie verhaal glad niet eens oor Zacchaeus gaan nie, maar oor Jesus. Vers 10 geef ons die sleutel om hierdie verhaal recht te kan verstaan. Vers 10 sê, die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verloren was. Slechts een paar hoofdstukken terug in Lukas 15 het Jesus die gelijkenisse vertel van die verloren skaap, die verloren penning en die verloren seun, alles dinge wat verloren was en weer gevind is. Oor die blijdskap voor die engelen van God, het Jesus gesê, oor een sondaar wat homself nou in hoofstuk 19 sien ons hoe hier die gelijkenisse van die verloren dinge wat gevind is, verwerklik word in die leven van Zacchaeus. Die Here kom soek wat verloren is. En als die Here niet soek nie, sal niemand gevind word nie. Geen mens zal God soek als God om nie eerst soek nie. Die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verloren was. Dit is waarvoor Christus gekom het. En dit is dan ook ons thema van opond. Die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verloren was. Dan gaan ons kyk na twee punte. Hy soek wat verloren was en hy red wat verloren was. So in die eerste plek, hy soek wat verloren was. Lukas vertel dat Jesus omtrent 30 jaar oud was toe hy met sy bediening begin het. Hy het siekes en kreupeles genees, demone uitgedryf, blindes laat sien en ook gepreek. So het daar menigtes hom gevolg, sommige wat waarlik in hom geglo het, en sommiges slechts omdat hulle hom wou uitvang en beskuldig. In Lukas 9 vers 51 lees ons dan van een skuif in die Heerese bediening. Lukas 9 vers 51 sê, en toe die dag van sy opneming naderkom, het hy sy aangesig gerig om na Jerusalem te reis. So alles wat na hierdie vers in Lukas 9 volg, moet dus in hierdie lig gesien word. Jesus is bezig om doelgerig, al lerende, genesende en dienende, al nader en nader aan Jerusalem te beweeg, om sy taak hier op aarde te vervul, om versoening te bring tussen God en mens. Ons tekst begin dan met die woorde, en hy het in Jericho gekom en daar deurgegaan. Jericho was nie Jesus sy eindbestemming nie. Die tekst sê hy het daar deurgegaan. Jericho sou die laaste stop wees voor hy nog in dieselfde hoofstuk, in hoofstuk 19, Jerusalem triomfantelijk sou binnegaan en kort daarna sterf. Jesus is doelgerig op pad na sy dood in Jerusalem, en toch het hy een baie belangrike taak om hier in Jericho te vervul. Hy het 'n afspraak in Jericho, al weet die man wie hy ontmoet dit nog nie. Jericho, wat
minder as 30 kilometer buite Jerusalem lê, was in die tyd van Jesus 'n baie groot, weelderige en belangrike stad. Die stad het in die hart van 'n groot handelsnetwerk gelê wat ander groot stede en lande met mekaar verbind het. Jericho self was ook baie bekend vir die waardevolle balsemproduksie van daardie omgewing. En een van die drie groot hoofbelastingkantore in Palestina was juis hier in Jericho geleë. Soos jy weet, was die land wat God vroeër aan die nageslag van Abraham beloof het, in hierdie tyd van die geskiedenis onder Romeinse beheer. En die Romeine het een komplekse belastingsysteem gehad. Hulle sou 'n sekere hoeveelheid belasting van 'n gebied eis en dan die regte om daardie belasting in te vorder aan tollenaars verkoop wat die hoogste aanbod maak. Die tollenaar betaal dan daardie bedrag vooraf aan die owerheid. Die Romeine het dus hulle belasting stiptelik gekry sommer voor die tyd waarna die tollenaars by die mense die geld mag gaan invorder en hou. En wat ook al hulle meer invorders wat hulle betaal het, dit mag hulle natuurlik ook in hulle sak gedruk het. Uit die perspektief van die owerheid kan 'n mens sien hoekom so 'n stelsel baie goed sou werk. Maar uit 'n morele oogpunt was dit 'n broeiplek vir korrupsie. Om te sê dat die tollenaars nie die mees geliefde mense in die volk was nie, sal 'n groot onderskatting wees. Hulle is deur hulle volksgenote as verraaiers geag, as onrein beskou. Hulle is verwerp uit die samelewing. Hulle was deel van die groep slegste van die slegste, in dieselfde kategorie as prostituie, diewe en rowers. Mense wat hulle eie sakke vul met die trane van weduwees. Mense wat hulle eie broers uitbuit. Mense waarmee jy nie assosieer nie. Nou is dit belangrik om die Jode se persepsie te onderskei van die werklikheid. Lukas beeld die tollenaars juis uit as deel van 'n groep sondaars, verlorenes, wat die evangelie van Christus ontvang. Selfs nog voor Jesus met sy bediening begin het, het die tollenaars na Johannes die Doper gegaan en vir hom gevra hoe hulle vrugte sal lyk wat by bekering pas, Lukas 3. En Johannes het hulle nie geantwoord, kryf julle aan 'n werk nie. Hy het gesê, moenie meer invorder as wat julle voorgeskryf is nie. Die werk van tollenaar was dus nie inherent, sondig of verkeerd nie. Wat verkeerd was, was om mense uit te buit. En die beroep van tollenaar het inderdaad 'n groot tendens gehad tot uitbuitery en korrupsie. Nou die besige, weelderige, ryk Jericho was vol tollenaars. En hier in Jericho ontmoet ons Saggeus. Vers 2. En daar was 'n man met die naam Saggeus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. Saggeus was 'n Israeliet. Die naam Saggeus is 'n Griekse vorm van die Hebreeuse woord wat skoon of onskuldig beteken. Ironies genoeg het hy iets wat van 'n sosiaal onaanvaarbare beroep beoefen. Hy was 'n tollenaar. En nie net enige tollenaar nie, hy was 'n hooftollenaar. Ons sou vandag kon sê dat Saggeus was 'n baas met sy eie tolbesigheid met ander tollenaars in diens. 'n Baie suksesvolle man dus, 'n baie belangrike man. 'n Ryk man soos ons teks sê. Menslik gesproke met al Saggeus se rykdom sou 'n mens jouself voorstel dat hy self voldaan moes gevoel het. Hy is suksesvol. Hy beklee 'n belangrike posisie. Hy het baie geld, 'n pragtige huis, weelderige klere, dalk diensknegte wat vir hom werk en hom bedien. Oorgenoeg om vir sy familie te versorg en as hy kinders gehad het vir hulle 'n plekkie in die beste skool te kry. Ja, Saggeus was dalk ryk, maar geld kan nooit ware geluk aan enige iemand verskaf nie. Ons teks sê dat hierdie ryk en belangrike tollenaar vir een of ander rede bittergraag vir Jesus wou sien. Vers 3.
en hy het probeer om Jesus te sien, wie hy was. Die Grieks vir hy het probeer om Jesus te sien is letterlik, hy het gesoek of verlang om Jesus te sien. Zacchaeus was soekende, iets kort. Zacchaeus voel dit in sy hart, daar is 'n leemte wat net nie gevul kan word met sukses en geld nie. Hy is soekend na iets beter, iets wat hierdie wêreld nie kan bied nie. En dit is toe dat hy die nuus hoor dat die bekende rabbi Jesus van Nasaret hier in Jericho verby sou kom. Dit is maklik om jouself in te dink hoe Zacchaeus al van Jesus gehoor het. Reeds in Lukas 6 vers 17 vertel Lukas hoe groot menigtes van heide en verre na Jesus gestroom het. Buiten die feit dat Jesus algemeen bekend was, vertel Lukas ook pertinent dat Jesus veral bekend was onder die tollenaars. Lukas 5 praat van hoe baie tollenaars saam met Jesus geëet het. Lukas 7 oor hoe hulle tot bekering gekom het en Lukas 15 hoe hulle graag na hom geluister het. Zacchaeus wat 'n tollenaar was, sou hierdie verhale by sy kollegas gehoor het. Byvoorbeeld ook die roeping van Matteus in Lukas 5, hoe hy alles gelos het, Christus gevolg het en nou selfs een van die 12 apostels is. Hoe hierdie rabbi goedgesind is teenoor sy medetollenaars en selfs saam met hulle eet. En meer as dit hoe hulle harte verander is. Wie is hierdie Jesus, wie mense se harte so kan verander? Hom wil ek sien. Hom moet ek sien. En op 'n dag hoor Zacchaeus die gerug op die straat, want hy sou daar verbygaan. Zacchaeus het 'n slim plan beraam, soos die kinderliedjie ook sê. Hy het Jesus se koers bepaal en vooruit gehardloop, iets wat ongelooflik vreemd sou lyk vir hierdie belangrike man om te doen. Verbeel jouself die koningin van Engeland soos 'n klein kind voor mense hardloop. Dit is net nie gepas nie. Nou as dit snaaks was, dat hy gehardloop het, dan doen hy hierna iets wat hierdie vreemdheid nog veelvuldig oortref. Daar in die pad wat Jesus sou gaan, vind hy 'n wilde vyeboom, 'n pragtige immergroen boom met lae takke. En hy, hierdie hooftollenaar, 'n man met status, beklim die boom. Hier sien ons net hoe graag Zacchaeus Jesus wou sien. Die vers bring het thuis tot watter uiterstes hy sou gaan om het reg te kry. En daar in die boom wag Zacchaeus vir 'n blikkie op die bekende rabbi. En toe hy by die plek kom, dis vers 5, kyk hy op en sien hom en sê vir hom, Zacchaeus. Zacchaeus, dink u self in wat se skok dit moes wees. Wat sou Zacchaeus nie dink nie? Waarskynlik is Jesus heeltemal ingestel op wat rondom hom aangaan. Wat is die kans dat hy my gewaar? Maar nee, hier kom Jesus direk op my boom afgeloop. En hy kyk reguit vir my. Kan dit waar wees? En Jesus kyk op en sê, Zacchaeus, die Here ken hom by naam. Die goeie herder ken sy skape. Hy weet wie hulle is, waar hulle is. En as hy verdwaal, dan kom soek hy hulle op. Zacchaeus het dalk gedink, dis hy wat die Here soek. Maar nee, hier word dit duidelik dat al die tyd die Here was wat hom soek. Zacchaeus, maak gou en klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Vers 5. Maak gou. Dis 'n opdrag. Jesus sê nie, Zacchaeus, as jy moontlik belangstel, kan ek gou vinnig met jou gesels nie. Nee. Jesus se opdrag is dringend en kragtig.
Maak gauw. Ek moet vandag by jou bly. En die onderliggende Grieks is ook regtig so sterk. Daar is geen alternatief nie. Dis noodsaaklik. Ek moet vandag by jou bly. Hierdie dag is deur God uitgekies dat die Here in jou huis thuis gaan. Op sy allerbelangrikste reis na Jerusalem neem Jesus tyd om af te draai en sy verlore skaap in Jericho te soek en op te tel. En hy doen dit so intiem. Hy gaan by hom thuis. Hy neem tyd. Eet saam. Deel die evangelie en oornag daar. My kind Saggeus, ek het jou gevind. En so soek en so vind ons verlosser die wat verlore is vandag nog. Elke sondag roep hy ons weer na hom toe, deur sy woord. Die Here ken ons ook by naam. As u gedoop is, dan het die Here nie net sy eie naam oor u uitgeroep nie, maar hy het ook u by naam geroep. Jy, so en so, en vul het maar in met u eie naam. Jy is myne. Dalk het u vandag vir die eerste keer gekom, omdat u soos Saggeus gehoor het van die wonderlike dade van Christus. Dalk stap die Here al 'n baie lang pad met u. Dalk sit u hier soekend, soos Saggeus, met 'n leemte in u hart. Dis nie toevallig dat u vanoggend hier is nie. Die Here het elkeen van ons vanoggend hier gebring, geroep, kom opsoek. Hy weet wie u is. Hy ken u ook by naam. Hy ken jou hart se diepste begeertes. Hy ken jou smarte en jou bekommernisse. Hy ken jou persoonlik. Hy ken die sondes waarteen jy stry. Vandag sê hy vir jou, my kind, ek moet vandag by jou bly. Dis nie 'n vriendelike versoek nie. Dis nie 'n uitnodiging nie. Dis 'n opdrag. Daar is geen alternatief nie. Ek moet vandag by jou tuis gaan. Jy moet vandag die deure van jou huis vir my oopmaak. Geliefde, as jy vandag die roepstem van jou herder hoor, moenie die Here ignoreer nie, ontvang hom liewers met blydskap. Want Christus het u kom soek, en wanneer hy vind, bring hy redding. Dit bring ons by die tweede punt. Die Seun van die mens het gekom om te red wat verlore was. In vers 6 lees ons, hy, dit is Saggeus, maak toe gauw en klim af en het hom met blydskap ontvang. Saggeus het nie op hom laat wag nie. Oorweldig deur vreugde. Die verlosser het na hom gekom, hom kom opsoek, ken en roep hom by naam. Hy nooi homself in sy huis, die huis van 'n gehate tollenaar. Saggeus klim vinnig uit die boom sonder om te aarzel, en het Jesus met blydskap ontvang. Is dit nie prachtig hoe hierdie sondaar Christus met blydskap ontvang het nie? Een mens kan amper nie anders as om te dink aan die tweede aspek van ware bekering, soos Sondag 33 ons leer nie. 'n hartlike vreugde in God deur Christus. O, hoe sal die volk nie die Here loof vir hierdie wonder nie? Net soos hulle in die laaste vers van die vorige hoofstuk gedoen het, toe die Here die blinde man se oog geopen het. Maar nee. En toe almal dit sien, vers 7, het hulle gemurmureer en gesê, hy het by 'n sondige man thuis gegaan. Hierdie murmurering van ondankbare en selfsugtige mense gee vir ons 'n voorsmaakie van wat binne 'n week sal gebeur en die prys wat Christus gaan betaal. 'N voorsmaakie van wat Christus al in
hoofstuk 18 aan sy disciples verduidelik het, dat hulle na Jerusalem gaan, sodat alles wat deur die profete voorspel is vervul sou word, dat hy oorgelewer, bespot en mishandel sal word. Die een oomblik loof en prys die skare God vir die werk wat hy deur Christus doen, en eweskielik draai hulle teen hom. Binne 'n week sal hulle uitroep, kruisig hom, kruisig hom. Nou murmureer hulle eenstemmig, hy het by 'n sondige man thuis gegaan. Ek dink as ons eerlik is, kan ons wel assosieer met so 'n murmurering. So murmureer ons dalk ook vandag oor die wat Christus red. Hoe kan daardie man elke Sondag so vroom in die kerk sit? Hoe kan daardie vrou saam nagmaal vier? Ek weet wie sy is en wat sy gedoen het. Die letsels van die sonde is tot vandag toe nog aanwesig in die kerk. Baie mense het seer gekry. Ja, vergewing is gevra, maar ek kan eenvoudig net nie daar verby kyk nie. Geliefde gemeente, laat ons tog oppas dat ons nie murmureer oor die wat Christus red nie. Laat ons liewer saam met die engele in die hemel ons verheug oor elke sondaar wat tot bekering kom. Ons self is immers tog ook sondaars wat net soveel God se genade nodig het. Wanneer ons die grootheid van ons eie sondes ken, sal ons twee keer dink voor ons oor die ander skape murmureer. Maar Sagieus het gaan staan en aan die Here gesê, Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes, en as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Interessant genoeg lees ons nie van die gesprek tussen Jesus en Sagieus wat aanleiding gegee het tot wat Sagieus hier sê nie. 'N mens sou nogals wil weet, het die Here eers met hom gepraat oor geloof en bekering? Dit blyk wel geïmpliseer te wees deur die feit dat Jesus tyd neem om by Sagieus tuis te gaan en dat Sagieus ook ware bekering toon. Let op Sagieus se optrede. Helfte van my goed gee ek aan die armes, en as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Dis ongelooflik. Vrugte wat spruit uit 'n ware bekering, met 'n ware geloof. U sal oplet dat Sagieus in die teenwoordige tyd praat. Helfte van my goed gee ek aan die armes. As ek iets afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Nou Sagieus gebruik hier die teenwoordige tyd om 'n vasberade besluit oor te bring. Ek het vas besluit. Helfte van my goed staan ek aan die armes af. Ek het vas besluit. Ek sal vierdubbele vergoeding doen. Dink jouself 'n bietjie in wat Sagieus hier sê. Wat sou die helfte van u besittings wees? Kinders, dink julle ook maar van alles wat julle het, wat is die helfte daarvan? In hoofstuk 18 vertel Lukas die geskiedenis van die ryk jong man wat sy besittings meer geag het as die ewige lewe. Daar was nou 'n man wat die wet tot die laaste titeltjie gehou het. En tog was sy hart nie by God nie. Hier met Sagieus sien ons ook 'n ryk man. Hy was gehaat deur mense, gesien as 'n gruwelike sondaar. Hy was verstoot. Maar dis hy wat sy verlorenheid en nood besef. Dis hy wat sy hart ophef tot God en nie meer aan sy aardse besittings vasklou nie. Sy hart was uiteindelik by God. Hy het so 'n radikale bekering gehad, dat hy vrywillig, sonder om gedruk te word, die helfte van alles wat hy besit, aan die armes gee.
Nou is het belangrijk om te zien dat die Bijbel niet hier voor ons een wet gee dat ons die helft van ons besittings aan armes moet geven. Maar wat die Bijbel wel hier duidelijk maakt, is dat Zacchaeus niet geboren is door die Gees en dat zij radicale acties bewijs dat hij niet geboren is door die Gees. Uit dankbaarheid voor wat God voor hom gedoen het, die redding wat hij het in Christus, deel hij nou ook wat hij gekry het vrygewig uit. Hij gee nie net een bykie hier en een bykie daar nie, maar so baie dat het sou seer maak. Hoe sien u alles wat u besit? Hou u met mag en mening daaraan vas, tot die punt dat het u van God af weghou? Of sien u dit as dinge wat God aan u geleen het, ook om ander mense mee te help? Zacchaeus is echter nog nie klaar nie. Nadat hy die helfte van sy besittings aan die armes afgestaan het, met dit wat daarna oorblij, sal hy nou nog vierdubbele vergoeding doen aan allemaal wie hy afgepers het. Zacchaeus het die wet van God baie goed geken. Vierdubbele vergoeding kan mens in verskeie plekke in die Ou Testament raak lees, bijvoorbeeld in Exodus 22 vers 1. En denk maar ook aan die straf wat David een antwoord op die scenario van die profeet Nathan gee. Die ooilam moet hij viervoudig teruggeven omdat hij hierdie ding gedoen het en geen ontferming geken het nie. Maar daar is echter ook ander oud-testamentiese verse wat een lichter vergoeding vereis. Nummer 5 vers 7 praat bijvoorbeeld van een vergoeding van 20%. Exodus 22 vers 4 en 7 praat weer van een dubbele vergoeding vir diefstal. En ja, nou sal mens moet rekening in rekening bring na wat precies elkeen van hierdie vergoedings verwys en in die context van die oortredings. Maar het is duidelijk dat Zacchaeus nie so lig as moontlik probeer afkom van restitutie maak nie. Hy kies vir homself die swaarste vergoeding wat in die wet beskryf word. En weer eens is het net duidelik hoe radikaal God sy hart verander het. Zacchaeus sien die diepte van sy sonde, hy het homself bekeer, wet van God in die kerk, en dan mag ons soms dink, hoekom lees ons dit elke sondag in die kerk? En vanoggend wil ek net u aandag daarop rig, dat wanneer Christus ons soek en red, gee hy ook sy heilige gees vir ons in ons harte, wat ook die wet van God in ons harte skryf, sodat ons ook sy wet uit dankbaarheid wil nakom. So mag ons vanoggend ook met hierdie ingesteldheid na die wet luister. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipteland, uit die slavehuis uitgeleid het. En hier sien ons ook duidelik dat Israel is eers uit Egypte uitgeleid en dan gee God die wet vir hulle om ook in dankbaarheid te hou vir sy verlossing. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou diensknag of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poort is nie. Want
In 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie eeg breek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy dienskneg, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. In antwoord op die lesing van die wet van God, kom ons sing Psalm 40 vers 4 en 5. Ek sal vir ons voorgaan in 'n dankgebed en ons wil ook vanoggend spesifiek vir Rihanna de Mooi aan die Here opdra wat laasweek in 'n ernstige motorongeluk was en ernstig beseer is, maar die Here het haar ook haar lewe genadiglik gespaar, so ons wil vir hom baie dankie sê daarvoor en ook vir haar voorbeding doen. Ons genadige en barmhartige God en Vader in die hemel. Ons het so pas u wet gelees, u heilige wet. En Here, ons ken ons harte. Ons weet dat ons u wet elke dag oortree. Ons weet dat ons van nature van u af weghardloop. Van nature sal ons u nooit opsoek nie. Ons sal liever soos Adam en Eva in die paradys van u wegkruip. Maar in u ondeurgrondelike goedheid het u vir ons kom opsoek. Selfs toe ons nog sondaars was, het
het u aarde toe gekom en vir ons sondes gesterf. Here, maak ons toch oprecht dankbaar hiervoor, want ons verdient dit nie. Gee ons asseblief, net soos u aan ons broer Zacchaeus gegee het, vreugde en dankbaarheid in ons verlossing. Gee asseblief dat ons ook vanuit daardie verlossing in dankbaarheid sal leef, dat ons gewillig u wet wil gehoorsaam, dat ons gewillig ander mense sal help, dat ons gewillig sal werk aan die verhoudings wat ons met ander mense het, dat ons gewillig restitusie sal maak waar ons dinge verbrou het. Gee dat ons ook onsself nie net tot 'n minimum wil gee nie, maar uit dankbaarheid vir u verlossing oorvloedig deur die krag van die Gees. Ons dankie vir oral waar u so met u Gees werk. So min weet ons van al die pragtige dinge wat hier onder ons gebeur. Maar Here, u weet. En ons dankie daarvoor. Seën so asseblief ook vanoggend se kollekte en mag ons ook daarin ons dankbaarheid vir u wys. Here, soms word ons ook tot stilstand geruk deur dinge wat gebeur. Here, ons bely dat u ons herder is. Ons dank u dat u ook u bewarende hand oor ons suster Rihanna de Mooi gehou het toe sy in 'n ernstige motorongeluk was. Dankie dat u haar lewe gespaar het. Wil u ook met haar en haar familie wees in hierdie moeilike tyd en wil u hulle ook bly vashou en omring deur u liefde. Wil u ook met Rihanna wees in die tyd van herstel. Here, so wil ons ook al die pyn en leed en moeites in die gemeente aan u opdra. Wil u asseblief genesing bring en wil u ons almal bly vashou met u vaderhand en omring deur u liefde. Sien asseblief die res van hierdie rustdag en mag ons dit ook inrig en deurbring tot eer van u groot en heilige naam. Dit bid ons in Christus naam alleen. Amen. Daar is nou geleentheid vir die opneem van die kollekte en daarna sal ons as slotsang saam skrifberuiming 15 vers 4 tot 7 sing.
Gemeente, ontvang nou die seën van die Here en ga na julle huise in vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.